Vader, word verheerlik nou vanmôre. Word verheerlik hierdeur en dankie dat u mense nou aanraak, jy aangeraak het. Dankie dat u by mense stil staan. Dankie dat u so, Here, besorg is oor ons behoeftes. Here, die woord leer ons so mooi, moenie vir jou broer sê word warm en gee hom net iets om warm te maak, of wees versadig, maar gee hom net iets as hy honger is nie. En vanmôre weet u, Here, ons het 'n behoefte en u kom vanmôre en u voed ons behoeftes sodat ons kan in 'n rustigheid luister na die woord wat moet uitgaan. En ek roep dan nou vanmôre, Here, elke gedagte gevang in die woord van God, elke gees onderworpe aan die Heilige Gees, dat u vanmôre die doel sal bereik en laat die woord die ere plek sal inneem. Dankie vanmôre dat u ons lief het. Dankie dat u met ons praat. Dankie dat u verheerlik word in en deur ons midde. Seën ons nou verder, Vader. Word verheerlik en die volk van die Here sê amen en amen. Kom ons eer die Here. Amen. Halleluja. Prys sy naam. Is dit lekker om die Here te dien? Praise the Lord. Dit is vingerlek lekker, beter as KFC. Amen. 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 Julle is so opgewonde, julle maak my so opgewonde. Amen. Praise the Lord. Ek het vanmôre 'n sensitiewe preek. 'n Baie sensitiewe preek. Vooral sensitief vir my. Is vir my vooral 'n sensitiewe saak. En dit is die tema: hoe ruik jou asem? Ek smile. Ek het altyd sulke botteltjies, kom ek openbaar net hier geheim vanmôre, in my sak. En jy sal sien baie keer voordat ek vir iemand bid, dan maak ek gou so. Nou, party ons het seker gedog is holy oil voordat ek bid. Is eintlik net vir my asem, niks anders nie. Daar's niks magic hier in nie. Dit help net dat dit nie ander magic op jou beoefen as jy my asem ruik nie. Amen. Okay. Maar moet by sê jy kan dit gerus gebruik, maar jy moet steeds tande borsel. Eina. Eina. Is mos die kinders partykeer. Ons hoop is net die kinders wat voel, gee my net 'n pepermint ma. Wie van u is bietjie sensitief op reuke? Is daar nog iemand? Praise the Lord, ek dink ek's enigste een wat nie lekker is nie. Kom werk saam my. In elk geval, praise the Lord. Kom ek lees vir eerder 'n deel uit woord van die Here. Jo, amen. Daar gekos sit hy sommer in die keel. Kom ons lees. Hy sê in 2 Korintiërs 2 vers 14 tot 17. Ek lees hy ou vertaling. Hy sê: "Maar God sy dank wat ons altyd laat triomfeer in Christus en wat die reuk van sy kennis deur ons oral versprei." Jy moet by my bly. Christus word deur ons 'n reuk wat versprei word. Amen. Want ons is 'n aangename geur van Christus tot eer van God onder die wat gered word en onder die wat verlore gaan. Vir die laaste, dis nou die wat verlore gaan, is dit 'n reuk van die dood tot die dood. Maar vir die eerstes, dit is nou die wat in Christus is, vir die gelowiges, 'n reuk van die lewe tot die lewe. Jy moet by my bly. Hier's 'n paar goed wat jy vanmôre gaan hoor wat dalk net iets gaan vir jou oopmaak wat jy nog nie vroeër gehoor het of verstaan het nie. En wie is tot hierdie dinge bekwaam? Want ons is nie soos baie wat handel dryf met die woord van God nie. Maar as uit opregtheid, maar as uit God, in die teenwoordigheid van God, spreek ons in Christus. Halleluja, want uit God spreek ons in Christus. Amen. Christus word deur my, God word deur my. Deur my 'n lieflike geur of reuk verander. Maar
Amper sê ek vir jy, wat sê ek altyd, wat is maar, maar kom ons los het daar. Maar, vir hulle wat verlore gaan, is het 'n reek tot die dood, van die dood tot die dood. Het jy al geruik, baie mense, as jy hulle asem so vinnig vang, en ruik het of hy iets geëet het, wat 37 dood was? Mense, is daai oomblik wat ek moet baie mooi terughou, want anders, bou ek ander type pizza's. Baie ouens regtig het net daai gawe, dat daar kom nog hulle paar dinge van 'n paar weke terug na vore, deur die mond. Nou ek wil nou vir jou sê, so afsitlik soos wat dit nou kan wees, en dit is baie, soos die evangelie, baie keer vir hulle wat verlore gaan, wat dit nie wil hoor nie. Kan ek vir jou nog iets sê? As jy dink almal moet hou van die evangelie woord wat jy moet bring, as jy dalk lank al besig om dood te spreek en nie meer lewe nie. Wie jou oor het om te hoor, hoor wat die Gees van God sê. Jy gaan nooit almal kan tevrede hou, as jy die waarheid van God moet verkondig nie. Die woord van die Here sê, in die laaste dae gaan hulle prediker soek om hulle na die gehoor te streel. Hulle gaan vir hulle versamelaars wees, van manne wat vir hulle gaan vertel, hoe oulik en wonderlik hulle is. Ja, highway to hell, skies. Glad nie meer highway to heaven nie. Ek sê nou vir u, mag die Here ons help om by waarheid te bly. Mag die Here ons help om die waarheid te verkondig. Al is daar mense wat aanstoot neem. As daar nie mense is wat aanstoot neem nie, dan moet ek myself vra, Here, is ek nog in die woord? Want die woord sê, hulle sal aanstoot neem. Ek is Vrydag by 'n vergadering waar ons met politieke leiers gepraat het. En na die tyd gaan sien ek die ou en ek sê, ek wil gou met hom gesels. En ek sê, as daar een ding is wat my plan die tyd waarin ons leef, is dat die minderheid die meerderheid rondswaai, is dat die ster die hond rondswaai. Ek karring nie aan hulle almal by verkeerde goed doen nie, maar hoekom wil hulle ons waardes kom verander? Ek karring nie aan almal wat voel oor jy assosieer met wat ook al nie. Al wat ek vir jou sê, God het my gemaak, en God het gemaak man, en God het gemaak vrou, God het gemaak orde, en ons sal by God se orde bly, en niks anders nie. Ons sal nie kompromie aangaan met die wêreld nie. Ons sal bly by die woord van die Here, al moet ek sterf daarvoor. Want die waarheid is die waarheid, en as die kinders van die Here te pap broekig is om op te staan, sê ek nou vir, is jou asem lankal saam met hulle wat dood is. Ons moet nou kom by waarheid. Maar ek wil vanmôre 'n bietjie met u deel oor hierdie wonderlike onderwerp van asems. Nou jy sal weet, hier is nou wel geleerde mense onder ons, en onder andere tandarts het ek van weet, en hulle sal nou vir jou kan sê, kyk, ek wil nie vir julle sê wie sê, want anders gaan so sirkel om hom leeg wees, en baie van ons is bang vir die mense, nee. Maar hy is eintlik nice as jy hom leer ken, ek sê niks. Maar wat jy sal leer as jy bietjie gaan navorsing doen, dat meeste van die tyd, wanneer iemand sukkel met 'n asem wat bietjie ruik, daai vreeslik is, daai wat mense spasie maak, wat die personal space groter raak, is wanneer daar ander infeksie of bakterieë in die mond is, en veral ook wanneer jou mond lank nie goed geborsel is nie, en die kos wat begin opbou, en hy maak soos 'n laagie, en dan begin dit bietjie 'n reukie maak. So al kyk jy kinders, en baie groot mense, so in die spieël, jy maak so, en jy sien oor die, maar die tandjies lyk skoon, is daar partykeer ietsie wat jy nie kan sien met die oog nie. En daar tussen die tandjies deur, eergister se Kentucky sit nog daar vas, en dit ruik nie meer heenemaal soos toe dit geruik het toe jy by die winkel uitstap nie. Hy het nou al so bietjie vermeerder. Is daar 'n ou reukie wat na vore kom? En ek wil vir julle sê, as dit nou een sensitiewe saakie in my lewe is, waarvoor ek die Here baie bid vir genade, is ou asempie is vir my 'n vreeslike saak. Ek het al vir mense gebid, as ek daai asem vang, maak ek
dan staan ek hier boor en nou wil ek nooit die persoon dat sleg voel nie, want ons allemaal se asem kan reik, myne het ook seker al baie keer gereik, vooral bedompig, jy kry bedompig asem, vir iemand wat baie praat. En nou probeer ek altyd, maar ek dank die Here, hy het geweet, ek gaan sikkel met, toe gee my lente. So ek boor, wees nou in sy kop, en so ek haal my boor asem, lyk of ek in kontak is, dankie Here, amen. Maar dit is vir my een vreselike situasie. Maar nou wil ek vir jy sê, en die Here gaan met my praat, dat wanneer een mens verlief is, wanneer jy nou die eerste keer jou ou asterkie ontmoet, daai ou dingetjie wat net te beeld skoon en prachtig is, nee, soos myne, dan, ek wil dit nou nie vergelyk, want nou kom ek by ander goed, dan het ek nou moeilikheid, dankie Here, my vrou se asem stink nie, maar is omdat ek dalk verlief is op jou oor. Maar in elk geval, wat ek wil sê, wanneer jy verlief raak op iemand, en jy ontmoet die meisiekie, of die meisiekie die oukie, en ons hoop dit is so, wil ek vir jou sê, dan kom jy ons nader aan die persoon, en kyk, die asempie kan nou maar reik na wat? Kyk, vir die pa en die ma, reik hy nou nie altyd so wel nie. Maar jy so verlief, kyk, jy reik en dink, als in elk geval net met jou hormone. En nou kom jy nabij, en die asempie is vir jou soos wolkies, dit is vir jou, ach mense, jy sien pink spook asem, en jy sien cherries, en jy sien allerhande vanilla, en dit is hoe die asempie vir jou is, want jy is verlief. Maar na mate die verliefdheid so bykie voorbij gaan, kyk een ding wat my nou grief, nee, ek hou van goed wat tamelijk realisties is. Kyk, ek is nie ou wat stories kyk van goed wat rondvlieg en pink olifantjies en twak nie. Ek hou van goed wat sin maak. Nou, een ding wat my nou nog altyd grief, en nou wil ek vraag, wees eerlijk, moet nie lieg nie, wie het nou al saam my so gedink? As jy nou een story kyk, en hy volgende morgen word wakker, dan soen hulle mekaar, maar hy stink asens. Sies! Wie stem saam met dit? Nee, man! Gaan, spoel uit jou mond! Woe! Nee, dit is vreselik, ek verbeel my dit al, my hele eetlis is weg, is sommer een vastdag vir my, maar ek wil nou vir jou sê, nou is jy verlief, en alles is wonderlik, en nou skulder hulle het af, dat hy moore, word jy nou wakker, en ach, my ou skaikie, jy steeds hier by my, maar jy besef nie, sy ryk as ons hy doodgegaan, en 3 weke terug, want daar is verliefdheid by, nou wat sê ek vanmorgen hier deur, wanneer ons by die Here uitkom, en ons is verlief op hom, dan is enige iets vir ons aanvaarbaar. Dan plaag geen reek ons nie, want ons is nou verlief, ons is op een verliefde stadium. Hulle praat baie keer van 'n dom ywer wat ons dan deurgaan. Jy vat hierdie wat die ou sê, en hierdie ou gee vir jou woord, en die ou sê vir jou dat, en alles is aanvaarbaar, want jy is nou op een verliefde stadium. Maar soos wat jy groei in die Here, en begin jy besef, daai asempie reik so bykie, is jy nie bykie lus vir 'n mint nie? Soos Dion nou die dag gesê het, hy sê vir hulle, let us spray. Ok, maar in elk geval, as een paar wat het gevang het, die ander vraag net by huis vir jou man of jou vrou. In elk geval, waar oor het gaan, is, as my vrou vir my skielik vraag, soek ek iets om te eet of een sweetie, dan sê ek, stink asem. Jy kan nie jouself so ryk jy hoor, ander mense ryk jou, jy ryk jouself nie hoor, jou verbeer jy, dit help niks nie man, moet net nie, nee nou val ons, ok, ek het al gedink van die plek waar die ouwe so die gewoonte het om te val, is dalk die ouse asem, dis ook om my dalk by ons die val nie, want ek gebruik spray, ek terg nie, wat ek vir wil sê is, soos jy groei, dan kom jy op een plek wat jy graag eerder sal sê, jette man, soek jy ietsie dalk om te eet, of het jy dalk al die tandjies gewas vanmore, of ek sê jy nou soen, laat ons net eerst tanden borsel, jy dink ons aan een sielkundige mooi manier om het te sê, nee, het jylle nog takt, sê jylle het nog mooi, my lovie, ons gaan was ons gesiggies of so iets, nee, vooral hier soos die tanden borsel, ek doen het nie rarig nie, sê kyk my nou kwaai aan, jylle asseblief, ek praat hier van my eie vrou nie, maar ook die van ander vrou nie, hoor, ok, maar in elk geval, nou, so begin ou nou een pad stap met die Here, en dan, hoe later jy op die pad kom, dan begin jy besef, enige iets is nie meer vir jou aanvaarbaar nie. Nou begin jy sê, hierdie reik nie vir my recht nie.
Weet jy wat vir my so mooi, ons bid vanmôre in die bidkamer en pastoor Henny bid die woorde en hy sê, Here, dankie vir die soete reuk van die Heilige Gees wat ek kan ruik tussen my broeders en my susters. Wie van jy het al geruik so soete reuk van die Heilige Gees as jy by plekke kom? Dat is letterlik 'n reuk wat afgegee word deur die Gees van God. Maar nou wil ek vir jy nog iets sê. Ek het al wie alle demoniese reuk geruik. Mense, dis vreeslik. Dit lyk ook soos paar ouens asems. So, dit is nogal rof, hoor. Ek het deel by geleentheid met mense as daai reuk na vore kom. Dis hoekom ek nie bevryding doen nie. My gestel is nie goed genoeg vir dit nie. Ek moet eerder my vrou moet dit doen. Ek is bietjie sensitief op reuke. Nutteloos om te sê ek het nou nooit gehelp met kinders skoonmaakie. Ek is een van die paas gewees het wat 'n tangslang met 'n hoë druk hê, staan jy vir my daar. Ek is baie erg op reuke. Maar in elk geval, en wat ek wel besef is dat wanneer jy nader aan die Here kom, dan kom daar verfyndheid in. En saam met verfyndheid leer mense paar goed. Nou ek gaan nou vandag so ding of twee noem, moet nou nie duiwel vat nie, gaan dink daaroor. As jy hom vat, los hom net weer. Jy weet onder andere etiket, behalwe dat jou tandebors altyd sorg dat jy netjies is. Leer ou ook met tyd in verfyndheid. Gaan jy ook nie hier so in die hele gesprek waar almal vir jou kyk, jy vang hy neus en jy blaas hom tot oor en more nie. Is iets wat jy in die geheim doen. Is iets wat jy doen waar mense nie by is nie of jy draai jou weg. Maar ok, ek gaan nie nou vir jy maniere ook leer nie, maar dit is baie keer vir my 'n probleem. Sit jy aan tafel en iemand vang hom. Ek is 'n prentjie mens. Ja, maar wat, kom ons los dit daar. Ek sê nou vir julle, in die gees sit ons met sulke probleme en ons kyk dit net oor. Die Here begin met my praat dat, weet jy, iemand kan die mooiste woorde hê om met my te deel. Hulle kan die diepste saak of hartsgeheim of openbaring aan my deel. Maar as hy nou by my gaan staan, Dion, kom staan gou hier. Verskoon, sterkte vir jou. As hy nou hier by my staan, hy kom praat hier in my gesig, en ek vang sy reuk, sê ek nou vir jou, is ek nie toe omdat ek in aanbidding is nie, ek sê Here, laat hy klaar kry. Wanneer jou asem nie reg is nie, gaan hy nie my woorde onthou nie. Hy gaan die reuk onthou waarmee die woorde uitgekom het. Dankie, Boeta. Die Here sê vir my die mooiste woorde word tot niet verklaar deur 'n asem wat nie reg ry nie. Deur iets wat in die binneste nie reg is nie en daar's 'n paar dinge wat dit kan beïnvloed. Een natuurlik soos ek sê kan wees infeksie wat nie daar hoort nie. 'n Sonde is 'n infeksie wat nie daar hoort nie. Dit kan wees plaag wat aangebou het, goed wat ek aangeleer het wat God nie welgevallig is nie, wat nie daar hoort nie, wat deur die Heilige Gees, halleluja, wat deur warm water uitgespoel moet word. Ek kyk so iets, hulle sê een manier om jou asem lekker te kry is as jy in die môre met lou warm water, meer warm, nie net lou koud nie. Lou warm water, jou mond goed uitspoel. En sout ingooi daar binnekant. Jy kan sout ingooi en dan ook betuigings vat suurlemoensap. Maar nou dan sê wie suurlemoensap kan nie enamel so 'n bietjie wegvreet. Party ons eet so chili met enamel dop in elk geval af. Maar in elk geval, nou, toe ek dit besef ek weet nie, baie keer word baie van daai goed uit ons lewe deur daai water uitgespoel en die water is die Heilige Gees. As ons die Heilige Gees inkry, dan vat dit daardie bakterie, daai plak, daai infeksie uit my lewe uit. Dan begin die reuk beter raak. Dan sê hy soos die woord sê, 'n welaangename reuk voor die aangesig. Hy sê Psalm 19:15, dat die woorde van my mond en oordenke van my hart welbehaaglik is voor die aangesig. En ek wil hê jy moet vanmôre weet dat wanneer ek heiligmaking begin nastreef en ek begin sorg vir daardie higiëne uit die bron waar dit kom, dan is my reuk skoon, dan is dit aanneemlik. Nou wil ek sê daar's nou 'n paar goedjies wat ook die asempies so 'n bietjie kan beïnvloed. Ietsie soos ou garlic. Garlic is 'n ou sonnebok. Garlic is 'n dingetjie wat bietjie kan pla, tensy almal garlic eet. So as ons weet, een van ons vang garlic, dan vang ons almal 'n stukkie garlic. En ek's baie lief vir garlic.
Maar my gesin weet al, ek eet nie garlic van 'n vrydag aand af nie, so dat ek reg is vir Sondag. Ek wil nie hê die ou gee gou sy hart vir die Here oor my asem nie, hy moet dit doen omdat hy oortuiging het. Ek het wel gedink, van die ouens het ek baie garlic nodig, laat ek, Here, praat met hom. Maar op die einde van die dag moet dit uit die hart uitkom. Nou garlic is iets wat nou nog hulle reukie gee, dan kyk ons na ietsie soos vis. Bokkoms. Het jy geweet wat stink net so lekker? Biltong. Biltong ruik maar net so bad op jou asem hoor. Biltong en droewors. Veral gistersin wat vaszit. Dan is daar natuurlik 'n paar goeitjies wat nog die asem bietjie beïnvloed. En ek sit by geleentheid. Dit was nou nogal vir my 'n geweldige verleentheid. Ek het huise verkoop vroeër jare. En ek was nogal goed daarmee. Maar ek het om my aan die gang te hou, want ek het lang ure gewerk, het ek baie plas gedrink. Nou dankie Here, die persoon vir wie ek gewerk het, het geweet, ek is kind van die Here, wat die Here volg met my hele hart, my hele siel, en ek het my besig gehou met drank en onnodige goed nie. En langs die kort te maak, ek bedien die dag ook mense, of ek is besig en ons doen die huis, en hulle praat toe daarna met my prinsipaal, en sê, hoor, ons weet vir iets sê, ons het nou gekyk, ons kan nie oplet dat hy dronk lyk nie, maar sy asem ruik baie na drank, en sy dink so rukkie, en sy begin toe te lag. Sy sê, is nie drank nie, is baie plas, want ek het baie plas gesuig soos koeldrank, om jou aan die gang te hou, en baie plas of vitaminpille ruik baie keer so drankreek wat hy afgee. Nou, party ouwens is nou maar, dis nou maar ander goed ook, wat die asem so bietjie beïnvloed, is een party ouwens wat braai hou binnen hulle mond, en ander ouwens wat weer die wingerdstok nader trek. Dit gee aan een reekie af. En dis ook om ons baie keer sê, dis beter om weg te bly van die goed, want nou moet jy ergens iemand bedien, en hy ruik daai asem. Kan jy die oorsaak wees wat hy terugval? Jy kan die rede wees dat hy weer besig raak met. Dis ook om die woord van die Here sê vir sy diensknegte, bly weg van die goed af. Bly weg van dit af. Nie omdat ons beter is as iemand wat gebruik nie, omdat ons hulle moet bedien. En die reek wat by my uitkom, moet aangenaam wees. Nou ek vra vanmôre vir en ek besef terwyl ek besig is met die kosse en goed wat ek inneem, sê die Here vir my so in die gees, is party ouens besig om goed in te neem, van buite af, dit beïnvloed jou asem. As jy heeldag besig is met die negatiewe, beïnvloed dit die reek wat uitkom, dit sal negatief wees. As jy heeldag besig is met verwyd en haat en bitterheid, wil ek vir jou sê, is dit die reek wat gaan uitkom. As jy heeldag besig is met iets wat afbreek, gaan afbreek uitkom. Nie net uit jou mond uit nie, want ons het al die kuns aangeleer om die tong bietjie te manipuleer met ons woorde. Maar jy kan met woorde manipuleer, maar jou asem gee jou weg. En terwyl die Here met my praat die laaste tyd van deel te hê van die span en te sit aan die tafel en hoe ons die reëse gaan oorwin en alles en die Here kom met die boodskap toe sê vir my, ek het julle nou gekry om gereed te wees, maar nou is het waar die heiligmaking inkom, dit is soos die beeldhouwer, ek het het al gesê, maar ek sê dit weer, toe hulle vir hom vra, hoorie, maar hoe kry jy nou uit hierdie klip uit, een perd bijvoorbeeld het gekap, toe sê ek kap alles af wat nie soos een perd lykie. Dis nou die plek waar ons kom, waar die Here afkap na dit wat nie lyk soos wat hy wil hê ons moet lyk nie. En dit is ons asem wanneer ons deel met mense. Jy kan sê wat jy wil en jy kan jou hoe slim, ek het nie garlic geëet nie, maar dan het jy beslis iemand geëet want dit stink. Skies, ek werk by geleentheid in 'n fabriek daar in Babalegi, daar so aan Manskraal se kant toe van Pretoria af en ek en my supervisor is besig aan met die kas, ek sal dit nooit vergeet nie. En terwyl ons besig is, roep hy ook een van die manne wat daar werk, om ons gou iets te kom help, en allemaal het nie dieselfde personal space nie, en die ouwe sê in ons personal space, die tussen ons koppe in. Mense, maar hy hou ek vir, toe ek hier reek vang, kyk ek vir Jannie, dis die ouwe wat my supervisor gewees, hy sê, ryk of hy ou misgeëet het, ek begin net te lach, ek loop een kant toe, en weet jy wat, ek kan niks onthou wat hy man hy dag gedoen het nie, ek kan niks onthou die hulp wat hy kon verleen het nie,
maar ek kan selfs hom onthou. Wie jy oor het om te hoor, hoor wat die Gees van God sê. Jy is nou eindelijk tamelike humor hier aan en eindelijk bykie erge saak, my maag draai nou vreselik. Hier is vir my baie erge hier reke goed. Oeh, mense, ek sukkel met, bid maar vir my as jy ekstra tyd soek om te bid. Maar weet jy hoe ernstig is dit in die kerk? Weet jy hoe ernstig is dit vir ons as kinders van die Here? God gee jou 'n woord en jy gaan om 'n woord te bedien. Maar as jou asem nie reg is nie, sal hulle nie jou woord onthou nie. Hulle gaan jou asem onthou. As mense wat kom om hulp te verleen, hulle gaan nie jou daad onthou nie, maar hulle gaan jou asem onthou. Daar was 'n reek wat nie reg was nie. En dieselfde kan ek die teenoorgestel vir jy noem, is daar mense wat baie lief is om iets te suig wat lekker is. En baie mense het net die gawe, ek dink net hulle hygiëne dalk en hulle mondhygiëne is baie goed. Ek sê nie daardie almal wat se monde stink, borsel nie tande nie, hoor, skies, ek sê nie dit nie, voordat ek nou geboks word hier buiten. En 'n paar groot manne, julle moet mooi dink. Maar in elk geval, so is baie mense se asem ruik altyd lekker. Ek weet nie of julle dit al beleef het nie. Een ou wat ek nogal kon aanhaal in my lewe, wat altyd gekyk het na sy asem, was my pa. My oorlede pa het altyd Mighty Boxer Triple X Wilson, is mos Wilson, pepermunte gekoop. Hulle breek by ons in, toe steel hy sy pepermunte. So ek kon raai wie was dit, maar okay. In elk geval, nou het hy hierdie boks pepermunte, wat hy altyd uit het by Makro koop, hy so pak met al die pakkies in. So ons het al geweet, as ons wil leg, gaan haal ons daar. Nou die triple X is extra strong, maar hy is sterk. Hy gee jou, as jy hom so sy gaan, hoor hy so ping, en kom die borshare uit. Hy is baie sterk. Maar my pa het gesê, ek kan eerder soos 'n vrou ryik, hy sal vrou spuitgoed opsit, as hy moet, hy sê my, ek wil nooit stink nie, en ek kan my ryik soos triple X, extra strong, maar my asem moet nie ryik nie, dit was vir hom deel van heiligmaking, en weet jy, ek verstaan vandag daai goed baie, baie beter, want jy kan die beste motief hê, jy kan die beste intensies hê, jy kan regtig, jy kan die gesalfste woord van God afkry, ek praat van 'n openbaring, wat eintlik in die woord kan kom, as jou asem nie reg is nie, beteken het niks. Ek het manne gehad, ons dienste gehou, en dan kom praat die ou, die dienaar van die Here, en hy bedien die ouens. Hy het so krachtig bedien, dat ek tasbaar die salwing van die Heilige Gees ervaar. Maar sy naby kom en sy asem stink. Die mense praat na die tyd nie van die krachtige woord nie, maar het jy geruik. En nou praat ek nie net van die fisies nie, hoor vanmorgen wat ek vir jy wil sê, weer eens sê ek, hy en sy wat die oor het om te hoor, hoor wat die Gees van God vanmorgen vir jy wil sê. Jy kan dalk eenvoudige woorde van bemoediging hê. As die asem reg ruik, sal hulle dit onthou. Maar as die asem nie reg is nie, dan gaan hulle dit nie onthou nie. En ek wil vanmorgen vir jy vra, kinders van Here, wil jy nie saam met my bid en vra, Here, help ons dat die reek wat ons afgee, sal 'n wel aangename reek wees nie. Laat ons in die Gees die reek wat ons afgee, dat het sal wees, dat mense sê, maar ek het 'n soet reek gehad. Ek het iets ervaar wat kosbaar is. Ek wil vir jou sê, want wanneer jy weggaan, dis wanneer daar die goeikies na vore kom, wanneer jy praat, gaan hulle niks vir jou sê nie, hulle gaan ons nie vir jou gezicht sê, hoehoe, jou asempie ruik bietjie, staan daar nie. Hulle bly stil en hulle luister alles. En wanneer hulle dit eindelijk, wanneer die Heilige Gees nou 'n naprediker moet wees, dan onthou hulle die foute. En dis die realiteit van die lewe, ek weet, dis nie ideaal nie, maar dis die realiteit. Maar as ek vanmorgen sê, Here help my, dat ek my higiëne in die Gees behou, Here help my, so dat my asem sal wees, deurspoel en deurweek my liggaam van die Heilige Gees, daai soete reek, daai vrug van die Gees, halleluja, dan wanneer ek woorde spreek, is het woorde tot stichting en opbouwing, is woorde wat mense bemoedig, en daar is nie 'n klank by, wat hulle afsit nie. Iets wat ongelukkig, en ek praat baie daar oor, maar ek gaan dit nog baie sê, mense kom met, do not judge, ek hoor jou,
Die ou wat die hardste sê, do not judge, is die ou wat die grootste boei maak, is hulle vir hom 'n vuil glas gee en spur. As jy daarom maar ergens kom, en jy drink so heerlik aan jou drankie, en daarna sien jy wat die vorige ou geëet en gedrink het in jou drankie, is dit nie aangenaam nie. Ons allemaal soek een skoon, iets waaruit ons wil ontvang, is dit so? Wie verkies om een vuil cutlery te gebruik? Dis vir jou lekker, dit dalk so'n bietjie meer kos, betou ons redeneer dalk so. Wie verkies een lekker vuil glas, een wat dalk nou bietjie tussen die ander skorrel goed geleid, as jy hom so uithaal, is die vet laagie om, want daar was ons nou lekker kookvleis en pap en als, as jy hom so uithaal, maak mos so 'n kring waar hy water geleid, het jy dit al gesien? Mans, as jy dit nie gesien het nie, kom bietjie by die wasbak uit, maar in elk geval, nou, as jy die vetige glasie, wie van julle sal graag een bietjie water daai drink? Ag, is dan net kos, is skoon kos gewees? So partij wil redeneer. Ek sit nie my mond aan iets vuils nie. Ek is nou een van die paas, en dis waar ek nou bietjie dalk swak was. Ek het nou nie na boete en sissie geëet nie. Hulle kon nou nie by my, hey daddy, daar is mama, ach mama sal hom eet. Ek eet nie goed na ander mense nie, en ek eet nie uit mense se borde uit nie, ek kan nie sulke goed doen nie, kom ons doen dit eerder nie, maar in elk geval, dit vang my, ek voel sommer my eetlus gaan weg, maar, nou sê ek vir jou, die vuil glas, niemand van ons wil uit om drink nie, maar ons allemaal wil sê, do not judge, kom ek sê vir jou, sonder dat ons het besef, het ons allemaal een gesonde oordeel, om te besluit wat ek gaan toelaat en wat ek nie toelaat nie. En ek vraag vandag vir ons, specifiek, as woord en waarheid bediening, wat die Heere gelei, dier die laaste paar weke, het ons gelei om ons gereed te kry, om deel te raak van hierdie span, om jou posisie vol te staan, om deel te raak van die tafel, om te besef, ek begin by die klein vossies, en so werk ek op na die reëse toe. Ons allemaal het aangemeld vir diens. En vanmorgen kom ons op 'n plek, om die diens te lewer, moet ons nou begin werk aan wat kom uit my uit. Is die reek wat ek afgee, is dit aangenaam? Is my kanaal skoon? Wie van u het al bietjie gaan sit, langs die ou, langs die straat, wat niks het nie, en vir hom gevra, gee my paar tips, hoe ek suksesvol kan wees in die lewe. Hoekom nie? Toch gaan die ou vir jou paar goed kan vertel wat jy nie weet nie, hoor. Want hy het die harde pad gestap, hy het als verloor. Maar jy dink allemaal wat daar lê het niks nie. Baie van hulle het baie meer gehad as wat ons ander het. Kom ek sê net vir jou een iets. Want ons kyk en ons oordeel toch sonder dat ons het besef. Want ek het 'n keuse by wie ek wil hoor. Maar as ek sien hy's 'n suksesvolle besigheidsman, dan stap ek graag na hom toe en sê, sê vir my bietjie, hoe kan ek maak om te verbeter? Nou as ons as kinders van die Here gaan sorg dat ons reg lyk en reg ruik, en die reek en die geer wat ons afgee, gaan aangenaam wees, wil ek vir jou sê, jy nie die wysheid van al die woorde nodig nie, dan het jy nie, soos Paulus sê, ek kom nie met oorredende woorde van menslike wysheid nie, maar ek kom met betoning van krag. Halleluja, die oomblik wanneer jy kan sorg dat jy kom by heiligmaking, gaan mense alles vat wat jy vir hulle gee, want hulle gaan besef, dis skoon en is opreg uit jou hart uit. Ek wil vanmorgen sluit met hierdie boodskap. Vir die wêreld gaan sekere goed aanstoot wees. Die wêreld gaan vir die kerk om vertel, moenie judge nie. Die wêreld gaan vir die kerk sê, assosieer maar net met dit of doen daai, want hulle het altyd een of ander snaakse storiekie waarmee hulle na vore kom. Ek weet nie waarmee gaan hulle, mense, ek skud my kop vir dit wat aangaan tans. Julle weet, en skies, ek gaan dit nou vir julle noem, en dalk gaan ek moeilikheid kry, maar gaan dit steeds noem, julle moet my dit oppas, onlangs, ek praat, dis 'n maand terug was dit 'n koerantberig, 'n maand terug, toes daarin 'n koerant, bekende groot koerant, artikel van 2 meisiekinders, wat begin assosieer het as seuns, en die ouers het gesê is reg, hulle is nou seuns,
En twee die twee meisiekinders is op school en hulle is nou seens. Hulle trek aan soos die seens, hulle doen wat die seens doen. Dis niks. Dis nog oké. Okay. Dis hulle saak. Maar, die specifieke school het een swemspan. En toe sê die twee meisiekinders dat hulle wil met seenskleren gaan swem. Wat beteken topless met de broek soos wat die seens swem. Toe sê die school, hoorie, maar dit kan mos nie werk nie, trek net een skien aan. Hulle het hulle gevat na die mensenrechtencommissie toe, dus bezig met hofsake. Ons leef in een siek wereld, waar die ster die hond rond swaai, waar die asem stink en ons het lang al nie meer gepraat daaroor nie. Dis tyd dat die kerk moet opstaan, sê my saam met my. Dis tyd dat ons moet sê dat reg is reg en verkeerd is verkeerd. Ek gaan nie en ek is bezig om jou te judge nie, ek oordeel en veroordeel jou nie, maar jy gaan nie my waardes verander nie. Ek staan vir wat ek staan. Soos ek vir jou ruimte het, moet jy vir my ruimte het. Soos ek jou respecteer, moet jy my respecteer. Ek sê weer, ek gaan nie in hierdie LGBTQWXYZ plekke in en gaan hou een betooging dat hulle allemaal soos ek moet raak nie. Ons kan nie toelaat dat hulle na ons toe kom en sê ons moet soos hulle raak nie. Respecteer net mekaar. Hoor my mooi wat ek vandag sê. Respecteer mekaar, want Jezus het ons lief en hy werk met elkeen van ons. Hoor mooi wat ek sê. Ek praat nie teen die of teen die nie. Ek sê nie, die stert moet nie die hond rond swaai nie. As die kerk nie gaan bly by waardes nie, ons leef in die laaste dag, gaan hulle binnenkort, hulle is reeds bezig met die bil, en die hartseersaak is dat een van die partye wat baie groot en prominent is, wat allemaal voorstem, want dat is pijkdienstlevering, het die bil onderteken, wat sê dat ons nie Jezus meer alleen kan gebruik as ons verlosser nie. Jy moet begin wakker word, voordat jy net jou hand op skrif sit, want jy stem saam met hulle. Mense, ons moet wakker wees. As jy aan een kerk behoort, gaan lees wat sê die constitutie, waarvoor staan hulle. As jy aan een partij behoort, gaan lees wat sê die constitutie. As jy aan een klap behoort, gaan kyk waarvoor staan hulle. Want die woord van die Here sê, jy is skuldig aan dit waar jy jou naam op sit. Al bly jy net stil en jy weer is verkeerd, sê die woord, dan is jy een oortreder. Dit is nou nie een lekker woord vanmôre nie. Die Here praat hard met my en hy sê, sê vir my kinders, die asem reik nie recht nie. Het is die lichaam van Christus, maar die asem sy reek het begin een stank word. Het is nie meer aangenaam vir die wereld daar buiten nie. Ek vraag vanmôre, kinders van God, wil jy nie my help dat die lichaam begin kyk om gezond te wees, sodat wanneer dit by die mond uitkom, dat het aangenaam sal wees nie. Dat ons mekaar bou, mekaar stig, mekaar bemoedig, mekaar optel. Dat ons mekaar ondersteun in gebed, mekaar ondersteun en mekaar se laste dra, as daar tyd is waar die kerk moet saamstaan, is dit nou. Ek pleit by u vanmôre, ek pleit by u, moenie net saam die hoofstroom inval, en gaan op elke koerantberig wat jy lees nie, gaan kry feite, kan ek nou nog iets sê, dan kan ek nou afsluit, maar dan kan ek nou regtig moeilikheid kry, maar ek gaan het sê, hy was onlangs een groot baai gemaakt, wat hulle ongelukkig die vijand gebruik goed, om ons bezig te hou met rasse en geslachte, en ek weet nie wat als nie, terwijl ons net die Here moet dien, ons moet los al hierdie goed. Ek wil in elk geval vandag vir jy sê, en ek sê dit reguit, en ek weet, ek het baie swart mense, bruin mense, Indiërs, enig iemand wat na my page kyk, en ek dank hier daarvoor, ons gemeente is altyd oop vir allemaal. Ek wil hê jy moet my mooi hoor, as jy racisme in jou hart het, gaan jy by God moet uitkom, so dat jy kan hemel maak. Amen. Racisme gaan nie koninkryk van God ingaan nie, skies, ek kan ongewild wees vanmôre, maar is die waarheid. Kom, ek sê net gou vir iets. Onlangs is aan een weding uit, deur een iemand wat iets buiten, wat noem hulle? Context aangehaal het. Weer eens, waar die een ras met ander ras praat, baie hard, maar wat hulle nie sê nie, hulle het nou net die stukkie onderhoud, en hierdie ou gaan nou, hierdie ou fight wat so lelik was, wat hulle nie sê nie, is die persoon met wie hy gepraat het die huis oopgelos,
en die hond toegemaak vir die seun wat een van drie moordenaars is wat inbeweeg het en 'n griesame plaasmoord gepleeg het. Maar dit word nie genoem nie. Hulle blaas goed op. Al wat ek hier sê, kom ons kom by waarheid. Moenie as jy die koerant iets lees, weghardloop met dit nie. Sê, Here, gee vir my die waarheid. Moenie as jy hoor iemand sê iets, o, hy is nie my kleur of my geslag, nou is ek teen hom nie. Nee, gaan luister na die waarheid, want die waarheid sal ons vry maak. As kinders van die Here wil ek in elk geval vir jy sê, is dit bitter swak, as ons tot gevolgtrekkings kom, sonder dat ons waarheid het. Want dan assume ek, julle weet waarvoor staan assume, kom ons los dit daar. Mag die Here u seën, mag die Here u salf, mag ons in hierdie dag besef, dat die asem wat uitkom by my mond, moet God verheerlik. U weet, Jesus het die asem geblaas op ons, net gou sluit met die woorde. Jesus het sy asem uitgeblaas vir ons as mens. Hulle het bewys, dis nou die slim manne, die manne met die wit jaste en die dik brille, dat daai asem, daai molekules, is tot vandag toe nog in ons atmosfeer teenwoordig. Het kan nêrens heen gaan nie, het bly vir ewig hier sal. Ek asem God se asem in. En dan wanneer ek deel van hom is, dan gaan my asem regryk. Is die waarheid nie? Jy is partykeer die geskikte ou vir die pos. Skies, dis sommer nou 'n tip oor die algemeen. As jou asem nie reg ryk nie, gaan hy jou nie aanstel nie. Jy is dalk die geskikte ou wat God wil gebruik. Maar as jou asem nie reg is nie, gaan mense dit nie aanneem nie. En baie mense sê vir my, ja, maar ek het ook die gawe, ek het dit. Sê ek is reg. Ek het dalk nie eens die gawe wat jy het nie. Maar wat vir my belangrik is, is ek wil in lyn met God se woord wees. Dit gaan nie oor hoe goed jy is nie. Dit gaan oor hoe diensbaar jy is. En God gebruik jou. Mag die Here u salf, mag die Here u seën en mag ons asems lekker ryk. Amen. Die Here seën nie.